This evening, I'm going to give you a little history lesson, a bietjie geskiedenis. As 'n mens in Amerika met 'n boot aankom en jy seil by die Statue of Liberty verby, dan kom jy by 'n klein plekkie genaamd Ellis Island. Dis waar al die emigrante aankom. En vooral in die 30s en so aan, jy weet nou daar, they just fly in, jy weet maar, daar daar het hulle nou met die boote daar aangekom. En daar het 'n man en sy vrou gearriveer, dit is nou in die 30s, lyk my alles gebeur hier vanaand, die 30s, 100 jaar gelede of iets. En dis hoekom ek is van die tyd, jy weet. Dan het die vrou en die man daar aangekom en hulle toe 'n seentjie gekry. En die seentjie se naam was Frank Sinatra. En hy het natuurlik baie beroemd geword. Hy het onder andere, behalwe dat hy een van die grootste sangers van die wêreld ooit was, het hy ook 'n film gemaak, From Here to Eternity. Hy het heel wat films gemaak. En dit was natuurlik oor Pearl Harbor. En dis die tyd toe Amerika in die Tweede Wêreld ingekom het. Hy was ook 'n lid van die Red Pack. Hulle het ook gesê hy was deel van die maffia, jy weet, of die maffia was pels van hom en so aan. En die Red Pack, jy weet, was harde gat mense. Maar ek was 'n sportman, so ek was ook 'n harde gat ou. So hierdie liedjie wat ek vir julle gesing is ook op my gaan vir my tel. Ek sing vir julle Frank Sinatra's My Way. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has naught to say the things he truly feels, and not the words the one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Yes, I took the blows and did it my way.